Ja, normaalweg moet 'n mens aanvaar dat maak nie saak jou gemoed nie, as jy dan nou by 'n mooi blommetjie kom, dan verander alles, maar ook nie altyd nie. Hanlie, hoe lank is jy nou al in Parys met die besigheid van jou, Pieter Jasies? 31 jaar. 31 jaar. Jessie, dit is 'n lang trek en jy's gelukkig, jy's tevrede. En jy's tevrede met Parys, ons mooi dorp. Ja. Alles. Maar nou wil ek nou in daai rigting gaan en net hoor, hoe voel jy? Wat het gebeur Saterdag met die straatmyl hier by Pieter Jasies? Hier het regtig niks aangegaan nie. Daar was nie besigheid nie. Dit het vir ons niks beteken nie. Soos in niks. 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 Hier het nie eers mense gekom wat gesê het hulle het die straatmyl gehardloop of deelgeneem of wat. Okay, maar Hulle het julle nie tot was hier gekom nie. Pieter Jasies is nou buite die deel wat hulle nou gehardloop het. Dis nou die res van die Goue Myl onder toe. Kom ons sê van Koller toe. Hulle het nie hier gehardloop nie. Nee. Maar hier was ook nie mense nie. Okay. Hier was nie mense nie. Wat sou jy voorstel? Kyk, ons moet sê die straatmyl is 'n groot geleentheid, né? Wat sou jy wou verander? Miskien moet hulle dit bietjie verder bring, laat hier by ons verbykom, mense ook verbykom, soos in die tyd met die blommefees, wat dit deur die hele dorp gaan. Dat ons almal 'n happie van die koek kry. Dit sou die regverdige manier gewees het eintlik. Maar Maar toe okay. word die pad nou voor ons winkels toegemaak, so niemand kon nie na toe kom ook nie. Ja. Wat bietjie sleg was. Maar volgende jaar is dit dalk anders. Nee, ons bly positief. Behalwe dit, ek probeer net kyk na die effek van die straatmyl op die gemeenskap, hoeveel mense, toeriste dit gebring het. Gastehuis gewys? Geen navraag gehad nie, selfs op die gastehuisgroep het ek opgelet, niemand het gesê hulle is vol nie, hulle is op plek nog vir ander mense nie, daar was geen navraag nie, niks. Dis nie dat ons 'n klomp toeriste getrek het met die geleentheid nie, is maar meer atlete. Ja, so, ek weet nie van mense wat oorgeslaap het nie. Okay, dis afgehandel. Hanlie, hierdie pragtige winkel van jou is nog steeds oudhede, mooi goed. Ons weet dat jy, as daar iemand is wat ietsie soek, dan soek jy dit vir hulle. Jesus, maar hy is mooi skilderye. Alle wêreld is hier nie 'n bekende Picasso nie. Pragtige skilderye. Ons weet van al die ou goedjies hier by Pieter Jasies in Breestraat. Jy kan instap, kom deurloop en weer eens, as daar ietsie is waarin jy belangstel wat nie is nie, Hanlie sal dit definitief vir jou kan kry.